Thank you.
Jou, baie, baie. Ek het 'n baie dankbare hart en ek sê die Here dra my elke liewe dag. En hy sê my in die oggend as ek opstaan om na die huis van die Here toe te kom. Dit is so wonderlik. Maak nie saak wat 'n probleme mens het op jou aarde nie, op jou liggaam nie. Maar as die Here vir jou gesê het, Ger, dis waar ek is om julle allemaal lief te hê. Waar ons boeties en sissies by mekaar kan wees om die Here te kan dien. Maak nie saak hoeveel ons is nie. Dat ons net hier by die Here se voete kan staan. Amen. Dit wat wonderlik is. Amen. Stop. And let me tell you. Stop and let me tell you. Thank you.
saam, los saam. Los saam met koning Jezus. Halleluja. Los saam tot eer van sy naam. Amen. Yes, sir.
alle negativiteit, stel het zo in je arms. En lig jy nou jou hand op naar die koning God. O wat op zonde las, het gereed gedaan. Voel jy hoe licht raak dit? Voel jy hoe licht raak dit in jou arms? Want jou zonde las en jou verlede het die koning God. Lekker om die Here te dienen. Ons is bevoorreg om die Here te dienen. Ons is bevoorreg om in hierdie evangelie te kan lewe. En nog bevoorregde vir die van die wat in hierdie evangelie groot geworden. Ek gaan vir die lees in die woord van die Here, maar ek gaan nie net een gedeelte lees en dan ophou nie. Ek gaan sommer met die kuier en Bybelstudie doen. So ek gaan my Bybel die hele tyd oophou. Julle is welkom om saam met my te lees en dan te stop, soos wat die Here op ons hart lê. Here, ek wil bid dat die Gees Here vars in ons midde sal inbeweeg, dat die Gees ons gedagtes sal ontvanklik maak vir die woord, dat die woord in die Here in ons sal groei, dat het vir ons elkeen iets sal kan beteken in Jesus naam. Die opskrif in Johannes 4, baie bekende gedeelte, die Samaritaanse vrou. Toe die Here dan verneem, sê vir jou langs jou, die Here weet van my. Sê vir jou langs jou, die Here sal ons deur elke donkerheid in ons lewe dra. Draai na die ou toe, ek kan nie met Aaron sê, sê vir jou, sê vir jou vrou, sê vir jou man, die Here sal vir ons deur elke donkerheid in die lewe dra. Toe die Here dan verneem het, dat die Fariseërs gehoor het, dat Jesus meer maak disippels as Johannes en hulle doop, alhoewel Jesus self nie gedoop het nie, maar sy disippels, het hy Judea verlaat en weer na Galilea gegaan. Het sê vir my, daar was ook maar baie kinderstories en gepraat in daardie dag. Toe die Here Jesus verneem, die Fariseërs praat. Toe hy hoor die Fariseërs praat en sê hy doop en maak meer disippels as Johannes die Doper. Dis 'n groot statement om te maak. Die Fariseërs was die skrifgeleerdes. Hulle is ouens wat hierdie boek van voor tot agter geken het, Ou Testament. Hulle is ouens wat die wet geken het. Hulle is ouens wat lief was vir die woord. Lief was vir die wet van Moses. En toe hulle hoor dat die Here Jesus sy disippels meer word en dat daar baie mense gedoop word met die doop van Johannes en dat die Here Jesus self doop sy disippels, toe het hulle hom begin agtervolg. Hulle wil hom klem op sy lewe gelê, hulle het hom probeer vervolg. Broer en suster, en dit is so 'n moeilike iets in 'n mens se lewe om los te kom van dit waar jy groot geword. Dadelik as iemand vir jou sê, is jou skanse op en jy wil niks verder hoor. Hierdie Fariseërs is skrifgeleerdes, hulle ken die woord, maar dit staan teen Christus wat die woord is. Die man wat die woord geskryf het, wil hulle doodmaak. Dit wys vir jou hoe sterk kan 'n invloed van 'n man vir 'n kind wees. As jy die woord verkeerd interpreteer, kan dit vir jou verkeerd uitdraai. Christus was die woord, maar tog die skrifgeleerdes, die Fariseërs wat die woord ken, het hom teëgestaan. En ek bedink myself, Here, hoe gebeur dit? Dat U wat die woord is, hulle wil Christus kruisig, maar hy is dan die woord. Die woord in lewende lywe was voor hulle, maar hulle staan op hulle skrif.
wat toch die woord was. En dit sê vir my dat jy kan die woord van die Here interpreteer, reg of verkeerd. Dit sê vir my dat traditie baie, baie sterk is. Ons het goeie tradities in die kerk, maar jy kan het ook verkeerd interpreteer en verkeerd aanwend. En dit sê vir my iets dat een mens, weet julle wat, die moeilikste saak om wat tussen jou en heiligmaking staan, die moeilikste saak wat tussen jou en die hemel staan, die moeilikste saak wat tussen jou en in doop in die Heilige Gees staan, die moeilikste saak wat tussen jou en sukses in jou geestelike lewe staan, is jou traditie, is jou geloof. Maak dit sin. Fariseërs, Jesus. Jesus, Fariseer. Woord, woord. Glo, glo. God die Vader het hom groot gemaak, en Josef en Maria, my ma en my pa het hom groot gemaak. So jy moet loskom uit die kokon van dit wat nie van Jesus af is nie. Hoe doen die mens dit? Hoe sif jy deur dit wat jou ma en jou pa geleer het? Was alles reg? Of was dan het verkeerd? En dit wil ek hê, jy moet self aan knibbel, so deur die tyd, so deur die maande, so deur die jaar, so dat jy self in Christus volwassenheid kan bereik. Want alles was definitief nie vir jou goed. Goeie principles, soos het Engelsman sê. Maak jou skoene vast, polish jou skoene, is reg. Dis mooi. Maar laat net een kerk reg is of verkeerd is, dis nie waar. Maar die woord van die Here sê, daar is baie skape en baie krale. Kerke wat nie die Heilige Gees aanvaar nie, is onskriftelik. Maar die woord van die Here sê, ek gee aan my gemeentes die 9 gawes van die Heilige Gees. Kerke wat die gawes van die Here misbruik, is verkeerd. Dis soos 'n fariseer wat die gawe, die woord verkeerd aanbid. Jy moet so deur jou lewe regtig soek om die waarheid te kry. Sodat daar, ons het baie gepraat die laaste tyd, oor lig in jou hart kan wees. Want in Jesus was die lewe. En die lewe was die lig van die mense. Daar moet lewe in jou situasie kom. Daar moet lig in jou situasie kom. Ek dank die Here terwyl ek so luister, dan hoor ek daar's hoop, daar's geloof, daar is getuienisse van mense wat getuig, wat sê die Heer het om my gesond gemaak, daar is getuienis, ek hoor Cornelie getuig, sy het gestap met geloof deur daai deur, die woord van die Heer is daar om jou krachtig te ondersteun, en hy is bezig om van jou Miriam te maak, hy is bezig om van jou Petrus te maak, hy is bezig om van jou Paulus te maak, maar jy moet self toelaat, dat die Heer jou losspin, van dit wat jou vasthou. Jy sal baie mense sien kom en gaan, in die kerk, die meeste gaan omdat hulle nie bereid is om die traditie wat hulle geleer is te laat vaar, want ek gaan vir jou leer wat reg is, die Here gaan my help, hy het nog altyd gehelp, ek gaan vir jou net leer wat reg is, ek gaan niks van hierdie kerk vir jou bysit nie, want hierdie kerk beteken niks in die koninkryk van God nie, dis die koninkryk van Jesus wat saak maak. Dis hierdie woord van die Here wat jy moet lees. En die woord van die Here is net swart en wit. Maar jy moet dat die gees van die Here dit vir jou oopmaak. Jy moet toelaat nie jou skanse opruk nie. Oomblik as ek praat van ander kerke, ruk jy mense hulle skanse op 'n groot kerk. Hierdie kerk, Here Jesus, gaan jy nie in die hemel bring. Dis net Jesus. Yes. Net Jesus en jy kan op hierdie pad bly. Jy weet, en kom ons lees verder. Toe die Heer dan verneem het dat die fariseers gehoor, dat hy meer disciples maak en doop as Johannes, alhoewel hy self nie gedoop het nie, maar sy disciples, het hy Judea verlaat en weer na Galilea gegaan, en hy moes deur Samaria gaan. Nou, as jy achter die Bybel blaai is daar kaart, as jy van Judea af na Galilea wil beweeg, Israel is baie maklik. Onder is die dooie see, dan is daar een riviertjie wat regtig oploop, die Jordaan, boe is die see van Galilea, so groot varswater meer. Hy was hier onder, nou moet hy opgaan, jy moet soort van, aan die linkerkant van die rivier, deur Samaria gaan, maar as jy net deur die rivier gaan, en die ander kant loop,
dan hoef jy nie. Maar weet jy wat? Jesus wou. Hy wou met die vrou gesels. Hy wou met haar praat. Dis hoekom hy moes deur Samaria gaan. Nie, hy moes noodwendig daar deur geloop het nie, want hy hoef nie. Maar hy moes, want die Gees van die Here het hom gedruk. Die Gees van die Here het my iets gesê. Andresia het getuig van, weet jy, ek het daar benoudheid oor my gevoel, ek het gevoel iets is nie pleis nie, ek het besef, my kinders, my beskerming, ek gaan een stokkie voor die wiel steek, van hierdie iets wat lelik is, wat kan gebeur. En sy het haar kinders by mekaar geroep, wat sy gevoel ek moet het doen, en sy het die band gebreek, en sy het hulle versterk, en hulle geleer, she educated them, on what might happen further in your life. On what attacks the devil might have in store for you. Jy moet het doen. Jy moet iets doen wat jy gelei voel om te doen. Jesus was gelei deur die Heilige Gees om deur Samaria te gegaan het. Hy kon in die rechterkant van die rivier reg het gestap het vir wyse Samaria. Maar hy het gevoel, ek moet hierdie saak doen. Hy kom toe by 'n stad van Samaria, wat Sichar genoem word. Na by die stuk grond wat Jakob, het ek ken vir Jakob, aan sy seun Josef gegee. Josef was die een met die mooie kleed. Met die reënboog gekleed aan, die kleurige kleere wat sy vader vir hom gemaak het. Ach, en al sy broers en susters was jaloers op hom. Na by die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Sê vir die ou langs jou, die Here trek my voor. Draai vir my. Want hy like my. Want ek is sy blue-eyed boy. En as jy girl is sê, want ek is sy blue-eyed girl. Weet jy hoekom? Want wanneer die Heere jou siel red, en hy jou naam in ewige lewe die boek geskryf het, weet jy wat gebeur? Wanneer red die Heere jou siel? Kan ek het vir in Afrikaans sê? Wanneer die Heere jou losmaak van jou verlede, van tradities, van dit wat mense van jou dink, wanneer hy jou vergewe oor jou sonde, wanneer hierdie mond van jou nie net praat oor dit wat mense jou in die verlede aangedoen het nie, wanneer daar wedergeboorte in jou lewe kom, wanneer Jesus intree, dan word jy kind van God. Jy is nie kind van die Here die dag toe jy gebore is nie, want deur jou hele lewe doen jy 'n berg van sonde, maar wanneer jy berou kry, soos wat die skrif sê, en jou sonde bely, en jou sonde laat, ek hoor nie, laat staan, so jy kan nie jou sonde net aanhou doen nie, jy kan nie meer die kat in die donker knip, en as jy nog die kat in die donker knip, dan praat jy nie met wendig van hoe die touw trap nie, as jy verkeerde goed doen, sê die helm van verlossing aan, sê vir jou verstand nie, Salomo sê, jy beskip my, jy beskerm my, maak jou oore toe, vir negatieve invloed. Daar is baie dinge wat mense van jou kan sê, maar dit is nie noodwendig waar nie. Piet Kuns, die vriend van my sê altyd, dit is nie wat mense van my sê, wat saak maak nie, maar is wat God van jou weet, wat saak maak. En dit is al wat saak maak, prijs die Heer. Na by die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het, en die fontein van Jakob was daar, Jesus het toe, omdat hy moeg was, hy was ook een mens, hy het moeg geword, moeg van die reis. Sommer het Jesus by die fontein gaan sit, dit was omtrent die 6de uur. Daar kom een vrou uit Samaria om water te skep. Jesus sê vir haar, geef my water om te drink. Dadelijk toe Jesus vir haar sê, geef my water om te drink, toe trap die Heere oor tradisie. Want die Samaritane het geen gemeenskap met die Jode nie. En as ek praat van gemeenskap, praat ek nie van vleeslike, seksuele gemeenskap nie. Hulle praat nie eers met hulle nie. Daar is niks nie. O, wacht so bietjie. So jy krijg fariseers, wat sê, hulle ken die woord van die Here. Dis een groep kerksmense. Maar die Samaritane glo ook, hulle is kinders van Jakob. Want hierdie vrou sê, maar hierdie put is het Jakob vir ons gegeen. Sê, sien jylle, hoe verskillende
kerke, groepe mense kry jy? En weet julle wat sy hartseer? Die een dink hy's reg, die ander een dink hy's verkeerd, niemand kom in die Here uit nie, jy sien nooit die blydskap van die Here in mense se lewe. As ek die dag die blydskap van die Here in jou lewe sien, dan gaan ek vir jou kop knik en sê, weet jy, ja, ek sien jy's wedergebore. Nee, en allemaal wat vandag vir my sit, is nie wedergebore. Maar dit maak nie saak, jy kan nie, sê nie, jy kan nie daar werk. Maar laat die volheid van die Here in jou lewe uitkom. Vergeet wat die een van jou sê, en wat jy groot geword het, jy is nie altyd reg nie, want die Fariseërs het teen Jesus gestaan. Teen die Samaritane. Hulle praat nie eens met mekaar. Wat het nou geword van die Fariseer in wie se wet staan jy met jou naaste lief is as jouself? Wat het geword van die Samaritane wat staan jy met jou naaste lief is as jouself? Maar ons praat nie met mekaar. As jy van daai kerk is, nou, jy het in my snaakse dinge, I'm not gonna talk to you. As jy van daai politieke partij is, klink het Suid-Afrikaans. Ja. As jy NP is, ek se KP, weet jy, ek gaan glad nie, moet nie eers begin met die blauwe bille en die NP. Mense, het is so makkelijk om skanse op te lig teen mekaar. Maar Jesus kom, die koning van die Jode, wat het op die kruis gestaan? Eran die koning van die Jode. Hy kom, en hy trap oor traditie, dis wat hy van die ding. En hy praat met haar, hy mag nie eens met haar praat, hy praat met haar. En die Samaritaanse vrou sê vir Jesus, hoe is dit dat jy met die Jood is, van my vraag om water te drink, hoe praat jy met my? Terwijl ek die Samaritaanse vrou is, want sy gooi dadelijk traditie voor hom. Die Jode hou geen gemeenskap met die Samaritane nie. Weet jy dan nie? Dat jy is die Jode en ek is die Samaritane. Dadelijk is sy agtervoet. Hoekom praat die man met my? Maar Jesus antwoord en hy sê vir haar, as jy die gawe van God geken het, hy sien daar ontbreek iets in haar lewe. Hy sien hierdie mense wat voor hom sit, daar ontbreek iets in jou lewe. Is die gawe van God. Daar gaan we in langs jou toe. Sê die gawe van God, gaan ek ten volle uitvind wat het is. En ek gaan het myne maak. Hy sê, die gawe van God ontbreek jou vrou, want as jy dit geken het, as jy geweet het, wat is heilig, wat is rein, wat is 'n geskenk, 'n gawe is nie iets wat jy in die winkel kan koop nie. Ek kan nie BCF toe ry, waarvan ek baie hou, of Bunnings toe ry, waarvan ek nog meer hou, of Kings 4-wheel drive toe ry, waarvan ek ook hou, en dit daar koop nie. Dis jammer, nee, maar jy kan nie. Weet jy wat? Jy kan dit nie eers in jou opvoeding gaan haal nie. Want al het jy in hierdie kerk groot geword, wat Pinkster is, en jy het nie jou hart in die Here gegee nie, en jy het die Here Jesus nie gevind nie. Ek kan God dien, omdat ek weet sy gees is met my. Ek kan agterkom, as sy gees nie met my is nie. Laas naweek het ek gesukkel. Why do I tell you these things? Aan die woord van die Here sê, in Romeine 8 vers 14, hy wat deur die gees van God gelei word elke dag, hy is 'n kind van die Here. Hy sê, jy dien 'n God wat gees is, nie wat vlees is nie. So jy wat God dien, sê die woord van die Here, moet hom in gees dien. Hoe dien ek die Here in gees? Waar is die gawe van God? Waarvan praat hierdie man, dink sy? As jy die gawe van God geken het, sê hy vir haar, maar ek ken die Here, ek ken dan my vader Jakob. Hy het vir ons hierdie put gegee, my pa het vir ons hierdie put gegee, waar het ek moet water skep. My ma en my pa het geleer, hier is die lewende water, hier is die put. Maar die Here sê van, nee, jy ken nie die gawe van God nie. Want jy sal van hierdie water en hierdie put bly drink, en jy sal bly dors word, want daar sal geen vervulling in jou binneste kom, as ek nie vir jou water gee. Is dit nie mooi nie? Jou opvoeding en traditie het jou by die water gebring. En die put is daar,
Ja, je kan van die water drinken. Maar als je niet van die levende water, Christus Jezus, drinkt, en dit ervaar nie, en die gave, die geskenk wat God voor jou in stoor het, kan vind nie, waar gaan jy dit vind? Waar gaan jy dit kry? Niemand gaan dit vir jou doen nie. Jy moet jezelf losmaak. Daai kokon wat die vijand om jou gespin het vir baie jaar. Ach, weet julle, mense kan een kokon om jou spin, soos wat jy nie kan glo nie. Hulle noem ons die happy clappies. En jylle kan na Hansie kyk, hy klap hande. Weet jy wat dier dit? Want as Hansie op hom hande klap, dan is hy gaaf. Want dan kan ons nie ritme. As Hansie op hom hande klap, dan sukkel ek. Hy klap sy hande. Want die woord van Here sê, kom alle volk, David, klap met die hande. David het voor die ark gedans. Soveel so dat sy vrou sê, get out, what are you doing? Sy vrou kyk van die balkon af, sy dink hierdie ou is koekoes. Hy was bly, hy die ark van die Here, wat die simbools van gees gaan haal, waarin die beloftes van die Here is, hy het gaan haal, hy was bly voor die Here. Weet jy, die Here het hom vergoed vir dit wat hy gedoen het. Sy seun was koning, die hele geslag, en toe is Jesus gebore. Hy het niks verkeerd gedoen. Sy kom, en sy bevraagteken die Here, en sy sê, hoe kan jy sê, ek het nie die gawe van God nie? Hoe kan jy sê, ek is een verkeerde kerk? Hoe kan jy sê, my ouers opvoeding was verkeerd? As jy die gawe van God geken het, sê Jezus vir haar, en jy geweet het wie hy is, wat vir jou sê, gee asseblief vir my water om te drink, sou jy vir my gevra, en ek sê vir jou lewende water, kom gee. Die vrou sê vir hom, Here, sy is sarkasties, dadelik is sy weer op die agtervoet, sy was nie push-ouer nie, die Here wil nie, jy moet die push-ouer wees nie, ek wil nie, jy moet net geloof wat ek sê nie, ek wil hê, jy moet gaan toets, ek wil hê, jy moet dit self gaan lees, ek wil hê, jy moet dit self ervaar, ek wil nie net bly vir jou van die gees van die Here vertel nie, ek wil hê, jy moet dit ervaar, as die gees van die Here jou omdop, en jy vir ure lang, en dae lang huil, en jy verstaan wat het is om berou te hê, en jy verstaan wat het is om nuwe vreugde in die Here te vind, want wanneer die Here jou siel red, dan werkelijk waar, lig hy jou uit, jou ou leven uit, en jy voel jy sy blydskap by my, jy voel jy sy geloof by my, jy voel jy kan die hele wereld, kan maar vergaan, want die Here is by my, en dit is die rechte ding, want dan is jou hart by die Here. Die woord van die Here sê, Jesus sê, maak nie vir jou skatte by mekaar, waar die dief inbreek, en steel, waar die mond eet, en knaag, aan jou brein of spleet, net het achterkom, waar diewe inbreek en steel, maar maak vir jou skat by mekaar in die hemel. Die vrou sê vir hom, jy het nie eens geskep ding nie, jy sê jy kan vir my lewende water gee, praat sy met hom, sy weet nie eens die Here nie, jy het nie eens iets om die water in die put uit te haal nie, en die put is diep, put is diep. Het jy al gewonder, het is diep, het is moeilik, het is doel onder, die antwoord is daar ver, ek hoor hulle praat daarvan, al die jaar, ek hoor hulle sê, daar is heerlijkheid in die Here, ek hoor hulle praat van die Heilige Gees, ek hoor hulle praat van, ek kan vir ander mense spit en hulle sal gesond word. Die gave van God, daar onder in die put, dit lyk so diep, dit lyk so moeilik om het te bereik. Kan nie, ek is so geleer, so groot gemaakt. Maar hoe vat ek dit wat ek geleer het, plus dit wat die Here Jesus my wil leer, hoe ken ek die woord, en Jesus Christus is die woord, hoe bring ek die twee by mekaar? Weet julle wie is een mooi voorbeeld daarvan? Paulus. Hy was een skrifgeleerde. Hy het mense doodgemaak van hierdie evangelie. Hy het hulle vermoording goedgekeur.
Hij was een moordenaar. Op die pad naar Damascus toe. Skielik toe omstraal een lichaam, helderder as die son. Daar is een iets wat helderder is as die son, en is die glans van Christus. Die woord van Here sê, geen mens kan God in sy volheid sien en bly lewe. En hy val op die grond en hy is dadelijk blind, hy kan nie sien. En die woorde van Christus kom na hom toe en hy sê, Saulus, toe het hy nog aan een naam gehad, wedergeboorte. Jy geweet as jy wedergeboor word, gee die Heere jou naam. Jy weet nie wat hy naam is nie. Maar die Bybel sê, in Openbaring, hy sal aan jou nieuwe naam sê, as jy weet jou. Saulus, jy ken die woord van die Heere, jy ken die traditie. Kom tot bekering. En hy val op die grond, hy is blind, hy kan nie sien nie. En die Heere sê vir hom, Saulus, hoekom vervolg jy my? Hoekom vervolg jy hierdie weg? Als baie mense in hierdie dorp, wat hierdie kerk vervolg, ek neem hulle nie kwalik nie, maar die Heere gaan eendag vir hulle vra, hoekom vervolg jy hierdie weg? Ja, ja, maar ek is een fariseer, ek ken die woord van die Heere, ons op Christus kruisig. Hy doen verkeerde dinge, hy doop mense in die water. Waar staan het in die Bybel? Johannes, hy doop mense in die water, hy praat van die Heilige Gees. Dit kan nie wees nie. Maar toch, het Jesus meer mense gedoop, as Johannes die doop. Hy is daar nog oor die doop. Hy weet. So vast. In die kokon van die lewe. Paulus, en die Heere vraag vir Saulus, toe sy naam nog Saulus, hoekom vervolg jy my? En hy sê die woorde, maar ek sien in jou hart, te swaar vir jou, om teen die prikkels te skop. Jy weet wat ek vandag sê, is die waarheid. Maar jy weet net nie noodwendig, hoe om by die gawe van God uit te kom. Laat die Heilige Gees sy eie werk doen. Maak net jou hart oop, en die Heere sal homself aan jou as mens openbaar. Ek het laatst week vir die gesê, een vrou met een babiekie verwag, dat hy saaikie daar geplant word, en hy begin groei. Weet jy nie, of die kind blauwe oog het, of bruin oog het? Ek kan die waarschijnlijkheidsleer, ek heb die waarschijnlijkheidsleer van die dominante gene en recessieve gene, jy kan het gaan uitwerk tot die blauwe is, op jou van die dag is die kans, 50, 75, 25, jy kan nie met sekerheid sê, want jy weet nie noodwendig, wat die kromosome van die vrou het wel, wat die saakje plaasgevind. Maar toch as die kind gebore word, dan leer jy iets van die kind, hy blauwe oog. Denk jy het gaan blauwe blij, en later dan word brein, die vind jy dit tot. Toch, kyk jy na die haare, swarte haarkies, ja, hy is sy opa's kind. Moor is hy blond, dan sê die opa, yes, hy is meisje. Die waarheid word aan jou geopenbaar. Toch is dit jou eie kind. Dis wat jy geleer het. Dis wat jy grootgemaak het. Maar jy moet daar uit die goeie neem en by Christus Jesus uitkom. Dat hy sy lewe homself aan jou kan openbaar. Wat ek eindelijk vir jou sê is, Christus is soos een kind binne jou, die Heilige Geest. Wat jy of kan leer ken, of jy kan albei voorbij gaan. En Saulus lê daar, en die Heere sê vir hom, dis hard vir jou, om teen die prikkels te skop. Hou op weerstand bied, en dit wat jy eindelijk wil hê. En hy was een voorbeeld van een fariseer, wat daai dag tot bekering gekom het. Hy is van daar af, na die huis toe, ek dink het was Andreas om saam, die het vir hom gebid. Dit is, disipel, ek nie vir jou ook nie, aan een godvreesende man met die naam, ek dink het was Andreas, het vir hom gebid, hande opgeleid, want Paulus is, hy was blind, hy vir hom gebid, en hy siende geword weer, die skilheid van sy oor afgeval, maar die nou ook vir haar sê, Heere, dat die skille heeltemal van my oor afval. Ek wil so graag hee, jy moet voluit in die Heere ervaar, ek wil graag hee, jy moet die heerlijkheid van die Heere ervaar,
Ek wil een dag hê, as jy in die hemel kom, dat jy dit sal maak. As jy nie wedergebore word uit gees nie, kan die koninkryk van God nie sien. Ons gaan net by die water loop, jy weet wat jy moet doen. Maar, as jy nie wedergebore word uit gees nie, dalk nie gaan in die water en jy word gedoop, en jy word nie wedergebore uit gees nie. Op een stadium, wat jy hierdie laat vaar, jou tradities, soos een fariseer, moet jy dit uitbring by die woord van die Here, soos Saulus, wat toe Paulus geword het, en hy is dadelijk opgestaan, toe hy skille van sy oor afval, en wat gemaakt het. Wat het Saulus gedoen, die eerste ding, toe hy weer kan sien? Weet jy maar? Kom maar, maar, net voor hy gepreek het. En hy is dadelijk gedoop. En die Heer het hom ook die Heilige Gees gegee. En die man wat een moordenaar was, draai sy lewe om. En weet hy, aan die einde, daar het hy 2/3 van die Nieuwe Testament geskryf. Toe sê hy, voel so onwaardig om hier te staan. Want ek het baie van julle vervolg en nie die van geef, maar die Heere was goed vir my. Die gave van God, waar we die Heere heel uitbring. Jy het nie eers geskept in my. Hoe gaan jy my uit die diep traditie uitkry, vraag sy vir die Heere. Die put is diep, doel onder. Jy het nie eers geskept in my. Jy sê, jy gaan vir my water gee, dat ek nooit weer die behoefte het, ek mis iets. As jy vandag een behoefte het, en sê, ek mis iets in my leven, daar is iets missie, daar is iets kort, ek dien die Heere, dis weg, ek ken die woord, maar weet jy, daar is iets kort, dis die gave van die Heere, wat jou trek, en sê, moet nie net in die prikkels kop nie, kom, kom, dat die Heere jou vul, dat hy jou vol maak, dat hy jou doop in sy geest, amen. Jy is toch nie groter, sy val hom nog steeds aan, sy sê vir hom, jy is toch nie groter as ons vader Jakob. Is nie hoe groot kan die mense opvoeding en traditie wees. Het kan so groot wees, dat jy vir Christus in sy gesig sê, jy is nie groter as my vader wat my geleer het. En dit is precies wat gebeur. You will see many people come and go. And the main reason is because those that stay want to learn more about Christ. But those that don't want to change, they will go. Want op die einde van die dag is geloof een persoonlijke saak tussen jou en God. Ek kan die hemel vir jou maak nie. Maar jy moet het self maak. Sy sê vir hom, sy sê vir die koning van die eeuwe, jy is nie groter as my vader Jakob. Maar Jesus hou sy paus, ek hou van een man wat sy paus kan hou, wat nie uitvaar van beklui, as hy iets van my sê, so wat. Ja, maar wat bedoel jy? Hulle dit van jou jou gesê, of jou ma en jou pa gesê, van jou ma gesê, as jy nie verdra nie, kan jy nie saam Christus en dag in die hemel leef en regeer. Toe ek nou vir julle gevra het, wat het met Paulus gebeur, nadat hy die skille van sy afgeval het, het ek nie antwoord gekry. Weet jy, dis te weerstel. En hier is waar jy sal leer, of jy sal sterf. Die woord van die Here sê, my volk, sê vir jou langs jou, ek is deel van Gods volk. Gaan toe gronde aan een gebrek van kennis. Ek pinpoint nie elke keer. Maar ek sê, hoeveel maal in die week, hierdie week het jy Bybel gelees? Is jy lief vir die woord van die Heer? Ek is lief vir die woord van die Heer. Ek weet nie alles. Maar ek weet, ek is lief vir die woord van die Heer. Dis kom ek na 13 jaar nog, jy staan op week.
raak lief vir die woord van die Here. Weet jy wat sê Johannes, wat Openbaring geskryf het? Toe hy op die ouderdom van, ek dink 90 jaar of iets, 85 of 90 jaar, het hulle hom, they exiled him like Jack Sparrow. Shall we? They marooned him on an island and left him to die. 85 years old. Maar daar, toe kom die geest van die Heer. En hierdie woord was vir hom so soet soos jene. Die Heer verskyn hom, en hy kry besoekers en die engele verskyn hom. En hy sê vir hom, Johannes eet hierdie boekie op. Dit sal soet wees soos jening vir jou. Maar het sal smart in jou hart veroorsaak oor dit wat gaan gebeur bitterheid. Die woord van die Here moet vir jou wees aantrouws. Sit hom op jou bedkas. As jy by die huis kom en hy is nie op jou bedkas in die aanheid. Waar is, dan sit hom op jou bedkas. Julle ken die verhaal. Ek hoop nou lekker rond vandag, as ek raas over hier en daar, by die kinders nog bezig. Julle ken die verhaal van die pastoor, of die koms, die dominee, prediker, wat gekeier het by sy gemeentelede. En as die pastoor kom keier, gewoonlik, maar, dan raal hier hy rooi elder stel uit. Ek laat nie van my nie. As die groot profete kom keier, dan moet jy ons nie die ou kopie met die chip vir hulle, jy maak ons nou plan. En die rooi elder stel word uitgehaal en hy gouwe lepelkies met hy rooi. En jylle ken ons die fancy goed. Weet jy wat maak die prediker? Kyk so in die huis rond. As ek in jou huis instap, ek is niemand, maar ek is wel een diensknegt van die Heer. As ek in jou huis instap, en jy praat nie van die Heer, ek hoor nie Christelike muziek speel nie, ek sien nie jou Bybel op jou tafel nie, en ek gewaar nie dat meer wat belangrijk is dit wat ek sien, die woord van die Heer in jou hart is nie, want wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor. Then I'll keep preaching to you until you either leave or you get saved. Because that's my job. Yes. I'd rather say the words of God than not offend you and you leave one day and you were told that you were taught by a man that doesn't tell you the truth. En hy vat die leerboekie, die prachtige leerboekie, en hy sien daar onder die Bybel in die kas, in die rak, en hy trek hom uit, en hy sê daar die boekie daarin, toe hulle nie kyk nie. En hy bere die Bybel. Toe hy ry, toe sê die vrou van die man, weet jy, daar doen we nie van jou, hy het ons lepel gesteel. Ek sê jy, ek het die hele plek, weet jy, na die lepelkie het ek my oor hulle oma gekry. Ek is liever vir my lepelkie as vir jou, weet jy, vandag sê. En sy soek die lepelkie, en sy kry hom nie. Jy sê, het jy om in jou werksel, het jy om in jou shed gebrek. Ek ken jy, weet jy, wie jou vinders gaan doen met my lepelkie. Waar is hy, gee, kry hom nie, dus kom. 2 jaar gaan voorbij. En hulle sê wel, telefoon op, dat is nou maar weer die prediker. Bel, daar is huismoed, hy is net voor ons nou finaal skyk, kom ons probeer om een ander uitweg. En hy kom in die huis en hy sê, weet jy, jy kan nie van ons spreek nie, want jy het ons lepel gesteel. En hy sê, nie, ek het nie. Ek het om in julle Bybel gesteel. En dis die waarheid. Hoe baie man, begeer die Heere, mami speel vir ons as een lief, om met jou te praat. Hy praat met jou, hy soek jou. Nog voor Adam en Eva was, was die geest van God. As jy die heelal verstaan, en jy besef dat die sterre, wat planete is, sonne, maan en sterre, laatst nou ek vir julle vertel, van hoe groot is, Y.I. Siri, dat jy, die aarde is, die aarde golfbal was, as jy Wes-Australië 7 duim, in golfballen toegooi,
die grootste som, die totale massa, is al die golfballen, tot boe in deze straling, als die aarde een golfbal is, is die vergelijk. Wie hangt die sterren in die planeten dan? Je kan niet die heel al door kruis, anders dan om een geestelijke wezen te wees, die God is geest. God is geest. In die begin, in die geest van God, ik kwoteer vir jy uit Genesis, oor die waters van die aarde gesweef. Verder, die kruis die geest van God die aarde, en hy is op soek na man, hy is op soek na vrou, hy is op soek na man, hy is op soek na vrou, hy is op soek na jou. Wat om in geest en in waarheid wil dien, Saulus, ek moet van jou Paulus maak. Here, maar hoe krijg jy water? Jy kan dit eens een skep ding nie. Dit lyk so ver, dit lyk so onmoontlik. Jesus antwoord, en hy sê vir haar, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Fariseërs sou bly dors kry. Maar elkeen wat drink van die water wat ek kom, kan gee. Ek het hier nou baie gedoen, want daar gebeur dat ek al langs het. En sê die Here kan van my iets anders gee, wat ek nie ken. Want selfs al is jy gevul met die Heilige Gees, daar is nog iets beters in die Here wat jy kan ontdek. Die Gees van die Here is soos die heelal. Oomblik as hulle daai groot som sien, hulle teleskoop kan net op daar kyk, en bou hulle groot teleskoop. It's like God is challenging them. Come on, that's all you can see. Be able to be a telescope. There's lots beyond that. Ons dien een groot God. Hy kan vir jou gee. Elkeen wat drink van die water van traditie, wat vastgebind is in jou opvoeding. Nie alles wat ma en jou pa gedoen het is slecht. 99% was goed. Maar die finale leer kom van Jesus af. Sy sê, Here, jy is nie groter as my pa nie. Wow! As hy praat met Jesus, Jesus het haar pa gemaak. En omdat hy gesien het, dat sy is vas in die web, sy kan nie loskom nie. Toe stap hy as pris deur Samaria, hy oorkeer traditie en hy praat met die vrou wat hy nie eens meer kan praat nie. En hy breek haar los, sy was overspelig is, sy het 5 mans gehad, en een wat sy nou het is nie eens hare nie. En hy tel die klippe op soos die jode wat vrouens doodgegooi het, as gevolg van hulle rigiede geregtigheid. Jy kan die woord van die Here ken op die punte van jou vingers. You can be a Bible scholar all you want, but without the grace of God, sonder die genade van die Heer, beteken jy 'n nul op 'n konto. Want toe hulle die vrou wat oorspel gepleeg het, klippe optel om haar te stenig, toe sê Jesus vir hulle, die een van julle wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. Weet jy, daar is genade vir jou. Tydman, is dit net jou eie verlede wat jou terughou? En die voel, ek kan nie daarvan loskom nie. Ek wil nie meer vandag los. Vergeet dit. As daar iets is wat jy moet regmaak met jou lewenswaard, maak het reg. Maar moet nie die volheid van die Here van jou weer hou, as gevolg van jou traditie. Hy sê, maar die water wat ek jou kan gee, het nou vir mekaar gesê, weet jy, daar is iets beters nog in die Here as wat ons ken. Was nog een beter vlak, een dieper vlak in die Here as wat ek en jou aan gewoond is. Ek weet, daar is nog meer. God can show you, when you get to the wall of the universe, there's another universe besides that. Dit wat ek jou kan gee, sal maak dat jy in ewigheid nooit weer dors word nie. Dat jy in ewigheid nooit weer behoefte kry, dat jy ewigheid voel, Here, jy kan vir my iets gee, wat my sal versadig maak, geestelik,
wat mij zal tevreden laat voel, geestelijk. Dat mij zal laat voel, weet jy. Nou voel ik al mijn besittings is nou in een boxie. Nou voel ik, ek het beheer oor my, leer. Want hy wil raak ons leven so door elkaar. Ek praat vir myself, en jou leven raak so vol, dat jy voel ek het net nie beheer oor dit wat aangaan. Niks sal net regloop nie. Ach, as jy die post besoek maak, is daar nog een rekening. As jy die nuus lees, my broer, my sister, dan hulle sê, so by the way, they say don't drink and drive, but it's cheaper to drink now, so just keep drinking. They say don't drive, just keep drinking. Want het is so duur geword om nou petrol te koop, dat wijn goedkoop is officieel. Moet asseblief dan nie begin dan. Jy kan nou op school doen. Jy kan op school. Jy sê? Ja, hulle sê, drink nou een paar liter. Een paar liter? Hulle adverteer het. Ek kan nou op skuld, waar het jy dit nou gesê, want petrol is so duur, ek hoor hulle beroof jou nou dagelijks, jy moet oppas. Oomlik as jy gaan petrol opgooi by pomp nummer 4 of 10, hulle gaan jou beroof. Dit is eina, dit is moeilike tye, maar die Heere sal vir ons deurdra. Ons voel ons verloor altyd, jy voel jy verloor, en jy verloor, en jy voel jou jarenlang arbeid, wanneer gaan die Heere sê? Wanneer gaan die Heere my sê? Wanneer gaan die Heere my optel? Hy sê, ek wil vir jou iets gee, wat gaan maak dat jy die behoefte en gemis in jou binneste nie meer ervaar. Is dit nie mooi? Kan die Jezus uit sy pad uitgaan om met jou te maak? Voel jy die Heere praat met jou vandag? Het jy iewers vir die hele boodskap achtergekom, is nie ek wat praat nie, maar Jezus wat met jou. Hy is vandag hier om jou op te tel, dan die Marie, om jou kracht te geven, om die blijdskap van die Heer, wat dan die sy beskitting is, om jou te laat vou, en daar gemis het, dan die voel, dan die sy kinder, so moeilik, dit is nie na my, mag die Heer dan die kracht geef vandag, mag Koning Jezus altyd, en kom van die skerm, om my hart te draag, ons huis gesin bak, oor Nalaba, oor Kleinsie bak, in die naam van Jezus. En mag die Heere hierdie oor seën die dag, as hy sien julle in die vlieke dag. En ek bid so baie daarvan, wat het gebeur. En ek weet die gemis is vreselijk, maar mag die Heilige Geest dat die vandag versterk. Ek sê, dan is nou, en maak my hart seën. Maar Jezus kan alles doen. So lang kan julle net beskerm en bewaar, en hulle hart en hulle siele by Jezus bly. Sê die woord van die Heere, die vereniging in die hemel sal so lekker wees, as jy daar boor in stap. If I walk into that place, and I see Jacques there, ek weet dat ek voor jou gaan doen. Misschien, jy na my, I don't know, wat wil jy daar sien? En dan moet ek het nog maak. Weet jy, dat wil die meeste fout in die hele kerk? Weet jy, kom het jy met die kans om het te maak as ek? En die Bijbel sê, die herder van die Heere sal met dubbele saag geslaan, en het sê die skrif. So what I preach, if I don't practice, I will have to pay double debt. So I've got a lesser chance of making it than you. Maar jy gaan het maak. I will push you forward until you all make it, and then maybe by God's grace I will make it too. Eeuwigheid is beter as een druppel in die emmer hier op die aarde. Veg vir dit wat reg is. Glo dit wat in die woord van die Heer staat. Ek wil iemand uit die Bijbel gaan uithaal om te lees. Waar hy die druppel uit gooi weg. Sê vir jou vrou, weet jy, hierdie woord van die Heer, ek gaan om hier lees, dat die Heilige Geest van my kan gebruik. Dat die Geest van die Heer met my lewe kan my gebruik. Dat my kinders kan sien, hier is een verandering by my, en dan gaan dit hulle en hulle kleinkinders, en hulle kleinkinders. The best chance you've got of your children serving God is the life you live. That's the best chance you've got. Ek sien die tranen en die smarte van Suid-Afrikaners, wat sy kinders wegkwyn, wat nie meer in God glo nie. Ons kan maar goed nie beheer nie, hè. Ons kan nie beheer met wie hulle tranen. You can't. But what you can do is keep praying. Hou aan glo. Hou aan bid. Moe vast aan die Heer. Amen. En die water wat ek jou vandag sal gee, in die kerk,
sal word 'n fontein wat opspring in jou tot in ewige lewe. Daai water was so diep. Sy sê, Here, jy het nie 'n skepting nie. Here sê, kyk weer af vandag. Dit lyk so stil. Dit lyk so ver. Dit lyk so onmoontlik. Dit lyk so. Kyk weer af vandag. En as nie daai water begin bol en bruis daaronder. En dit kom op. Dit kom op. Die woord van die Here sê, dit sal jou so vol maak dat jy nooit weer een behoefte sal kry en leemte in die lewe sal ervaar. Dis wat die Here vir jou vandag kan doen. Gee my daardie water, sê sy Here. Nou beklei sy nie meer nie. Nou sit sy nie meer skanse van tradisie op nie. Sy roep uit, sy sê, gee my daardie water, Here, sodat ek nie meer dors in my binneste voel nie. Die Here het nou met haar gepraat, ag, jy het 5 maande gehad. Sy besef, hoorie, hierdie jou is eintlik groter as my pa. Sê vir jou langs jou vir die laaste maal. As daar niemand langs jou is, sê vir jou voor jou. Die Heer is groter as my ma en my pa. Sê vir jou langs jou, ek respekteer my ma en my pa. En ek is altyd lief vir jou. Maar die Heer is nog steeds groter as my. Ek sal nooit vergeet die dag toe ek vir Delma vra met my te trou. Die sê sy vir hierdie woorde. Dis reg, ek sal baie graag met jou wil trou. But you can never occupy the highest place in my heart, because that place belongs to Jesus Christ. What a statement. It says, baie lief vir my. Ek kan dit sien. Maar die hoogste plek in jou lewe, die hoof nog aan God. Toe wat, nie daar. Die Heer is vanmorgen hier. En hy wil jou versterk en hy wil jou antwoord. Voorsof die Heer ons om by mekaar maak. Hy praat met jou en sê, my kind, man, vrou, maak jy saak wees om. Daar is iets wat op opreis in jou lewe, wat jou gaan sterk maak vir dit wat kom. Dit wat kom is hartseer, dit wat kom is sleg. Die vervolging wat kom is nag. Wachter, wachter, hoe ver is die nag? So paar jaar terug daar het geskrywe, ek het oor die konferensie gesing, na dit, toe kom die nag. Kom die lockdowns. Maar het was geest geïnspireerd. Wachte, hoe ver is die nacht? Die nacht is die ver. Die nacht is nou nader as ooit van tevore. Meer verdrukking. En dan gaan nog ons kinders, gaan nog een toestel dra. Want jy kan precies sê, waar is wie in die wereld? They will be able to tell. They can already tell by your phone. But the mark of the beast will be revealed more with time. Who is the now? En die woord van die Here sê, en hy sal vir jou op een stadium sê, vloek God of sterf. Net. Deny Christ or die. Daarom jy vastkom. Daarom jy vastkom. Jy kan nog terwille van die evangelie, terwille van mense, terwille van die mense wat jy by die werk bedien, terwille van die kinders, kan jy nog jy eie lichaam skade doen tot op daai punt. Maar as het op daai punt kom, ek hoor my sister, dat die openbaring van die antichrist, die woord van die Here sê, dan sal jy nie meer wonder wie is die antichrist nie, jy sal weet wie dit is. Dan moet jy die wilskracht kan hê, toe sê die nee. Hulle sal jou kinders brand op brandstapel, sê die woord van die Here, maar jy sal sê nee. Dit kom, miskien nog in ons leeftijd, dit kom. Maar, het spuite van dit, as die blijdskap van die Heere in jou is, en jy klaar verhuis het, en jou hart eindelijk by die Heere is, daar waar jou skat is, want dis wat in wedergeboorte gebeur, jou belangrikheid oor hierdie wereld verloor sy kracht. Dit wat jy so vast bind, jou besittings, en dit verloor hulle kracht, en jy besef, hoor jy, maar daar is meer in die lewe as dit. Dan is die alle goed vir jou makkeliker om te verdra, want jy besef, ek het ewigheidswaarde, jy het ewigheidswaarde in jou siel, jy leef, jy gaan klaar ewigheid leef, jy is onverganklik, want jou lichaam vergaan, wat sê Jesus? Vrees nie in die woorde van Jesus, die wat die lichaam doodmaak, maar vrees my pa, God die Vader, wat jou siel en jou lichaam in die hel kan bewaar.
Jou siel is onvergankelijk. Het is net die destinatie wat verskil. Links of rechts, en die aansluit, is al. Die Heere gaan ons help, ek sluit af. Julle aanbid wat julle nie weet nie. Jezus sê reguit vir, jy aanbid iemand, maar jy weet niks van hom. Jy weet nie van die babietjie binnen jou nie. Jy weet nie, want jy het nie verhouding met hom nie. I want to reveal myself unto you, but you don't know me. Get to know me. Daar kom een uur en dit is nou. Het is lekker om te preek. En te sê, dit is nou die uur. Angus Bakken sê, now is the time. Dit het al gehoor. Dus, daar is die uur en dit is nou. Wanneer die ware aanbidders, sê vir jouself, ek is een ware aanbidder. Die Vader in gees en in waarheid sal aanbid. Jy kan nie net hier die Vader aanbid nie. Jy kan nie net sing nie. Jy moet in gees om aanbid. Dit beteken as ons weer sing, volgende naweek, maar probeer die, try dit nie, probeer die keer oor te maak. En kom net in contact met die Heere, dat God vir jou iets kan begin doen. Want as jy met jou oor opstaan, en net dink kan dit wat jy vanmiddag gaan doen, gaan dit vir jou voorbij gaan. Maar jy moet die Heere in gees en in waarheid aanbid. Nou is die tyd sê, want die Vader soek ook mense wat ons so aanbid. Hy sê die Vader soek jou, die Heere is op jou spoor, hy trek jou nader. Vrou, by die put, die Heere is op jou spoor. Ek is hier vandag, ek kon een ander pad geloop het, maar ek is hier vandag omdat ek jou lief het. Ek vergewe jou sonde van dit wat jy die man gehad het. Weet jy dat die vrou het die grootste evangelis in Samaria geloop? Die vrou. Onwaarschijnlijk, ne? Wie sê nou kom sê dat een straatvrou evangelis kon op? Binnen een paar minute, toe sy sien die Heere veroordeel haar en die Heere vergewe haar, toe maak sy daar hele stap by mekaar. Sy sê, kom, iemand wat my vertel het alles wat ek gedoen het, en met jou leven oopleef voor God, het help nie om goed in jou gerantes in jou kas recht te steek nie. Het help net mooi niks nie hoor. As daar goed is in jou verlede, wat jy nie uitbring nie, moet jou levensmaat recht maak nie. As daar goed is in jou verlede, as jy nie die telefoon optel en moet daar jou bel, as hy nog lewe, wat jy so gevloek en skreeuw het nie, of hy vir jou nie, as jy dit nie recht maak nie, my broer, my sister, is daar een ketting met een gewig om jou enkel, en hy gaan vir jou terughou tot jy sterf. As jy die ketting nie afhaal nie, wat sê die woord van die Heere? En as jy na die altaar kom, jy is vandag by die altaar, jy sien. En dit jou hierby val, dat jou broer iets teen jou het. Nie, jy teen jou broer nie. As jy weet, hy is eindelijk die verkeerde, maar hy het iets teen jou. Laat jou offer hier staan, gaan versoen jouself met jou broer. Dan kom jy terug. Dan is jy vry. En hy ketting afgekap. Het jy self losgemaak. Duivel is so geneig om gewigte om jy nie kon staan. God is gees, vers 24. Moet jy vertel van die heel al. You cannot do time travel. For many centuries people tried to invent time machines. And they tried how to get to the sun. They will never get to the sun in a physical form. Die spoed van lig, as jy dit vir jare lang doen, sal het jy miljoene jare vat om daar uit te kom. Maar God is gees, jy is ook gees, want jy die gees van God in jy lichaam. Dis wat my verskil maak is met die vleiskas en lewe, is die gees van God, wat hy in Adam sy neus geblaas het, en die Heer het vir Adam die gees van die lewe in sy neus geblaas. En hy het vir Eva in die ribbebeen gemaakt, so volgende keer as jou vrou jou kwaad maak, moet hy nie, daar is geen breinsel in ribbebeen. Ek het dit vanaf gesê, en het nie gebeur. Ek denk daar aan my glimlach van die dames, al ek grap nie. Nee, die Heere het haar van die rib gemaakt, want sy is nabij in die waard, die moet haar lief hee. Dis het beter weergaan, en ek. Maar as jy haar nie verstaan, dat hy maar nie, onthou maar waar kom die rib vandaan. God is gees, en jy wat om aanbid,
moet om in geest en in waarheid aanbid. Die vrou sê vir hom, ek weet dat die Messias kom, Christus sal sy naam wees. Wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Kan jy dink, die oomblik toe Jesus vir haar sê, ek is die Christus? Kom ek twyf wat het sê, toe geesel hy haar verhaal vast vir duisende jaar, en het leeste tot vandag te veel. As Jesus jou ontmoet, verander hy jou levensverhaal. As hy jou ontmoet, dan sit hy een glimlach op jou gezig. As hy jou ontmoet, sit hy een huppel in jou stap, wees al baie sien nie achter, ek hou nog terug, ek wil nog lekker dans, en dan is ek nou genoeg, nie niks aan my vast nie, maar as die ritme reg is en hou genoeg aan jou sin, dan sê jy sien, ek dans om my voor. I don't really care what you think of me. Maar is my meer belangrik om uiting te gee aan dit wat in my hart is, teem tussen my God, as jy in die sin. Verstaan? I don't care about tradition. David danced, I can dance. The Holy Spirit will set your feet to dancing. As jy vir die blauwele kan dans, vir jou keer is fine, maar ek kan ook vir die Here dans. En as jy nie vir God kan dans, is jy skynheilig. Want jy kan dans daar by die dansklap vir, ek nie dans daar vir die Here. Maar jy kan nie dans, sê wie? Miriam het voor die volk uitgedans om die tamboerijn, Hans het ons nou die dag gewys. Voor die volk van die Here. As jy in Israel was, ons gaan alles soon toe. Soon toe, by the way, van iemand saam gaan. Ek is bezig om een toer te deel vir Israel. As jy in Israel was, en jy sien so die skeme, dan kom die Joodse vrouwens met hulle tamboerijn en hulle dans. If you're glad, dans. Look at the children. Wat sê die woord van die Here? Ga na die marktplein. Ga na die kinderkies. Dit sê Jesus vir hulle. En die kinderkies dans en hulle spring daar. Die Bybel sê, en hy vraag die vraag, hy sê, ek het vir julle gesin, maar toch het julle nie gedans. Ek was vir jou goed. Ek het jou tot hier toe gebring vandag, maar toch het jy nie gespring en gesê, dankie Here. Wat hou jy vas? Vir jou om vir die Here te wys, jy is dankbaar. En as jy vir pa wys, jy is dankbaar, wat gaan jy doen? Ek gaan vir jou meer gee. He's waiting on his children to show something that you're glad to have. En op daardie oomblik het sy disciples teruggekom van die stad af en hulle verwonder dat Jesus met die vrou in gesprek was. Toch het niemand gesê, wat verlang jy nie? En die vrou is terug na die stad toe. Sy het haar waterkan net daar laat staan en na die stad gehardloop en vir die mense gesê, kom kyk, kom kyk. Man wat my alles vertel wat ek gedoen het, is hy nie die Christus nie. Hulle het toe uit die stad uitgekom en Jesus na Jesus toegekom. Ek sluit my Here, ek weet ek het Here lang gepraat, maar die Here verwag ook van my om die ijster te slaan terwyl die warm is, om preek en klaar te breek, totdat ek voel, ek het uitgebreek in die geest van die Here en bereik sy doel. Hemelse Vader, dankie. Ek voel versterk vandag deur die woord, nie deur my prediking, maar deur die woord van die Here, wat ek besef, my Vader is U. U is groter, U het my siel gered. U is so goed vir ons. Elkeen van die mense wat voor my sit, dien die Here. En ek wil vir U dankie daarvoor sê, Here, want daar buite is so baie mense wat nie die Here dien. Maar dankie dat ons vandag die Here kan dien. Dankie dat die Gees een naam boodskapper sal wees van hierdie woord. Dat die Gees ons sal herhinder. Daar is een teelepel in die Bybel wat ek moet gaan uithaal. Het is nie moeilik om te sê nie. Die teelepel is gebuig en hy is bonkig en hy hou die Bybel so ook. Jy kan hom makkelijk sien. Ons weet precies, Here, dit wat in ons levens is wat ons moet uithaal. Help vir ons, versterk vir ons. Lei met ons, dra vir ons deur. Elkeen op 'n unieke manier. Here, laat hierdie woord nie uit ons harte uitgesteel sal word.
soos die kraaie wat kom, en die saaitjies in ons harte oppik nie. Soos die saaier wat gesaai het, en die kraaie het gekom en het opgepik. Jene laat het nie toe nie, dat ons die kraaie sal weghou en sê, nee, hier is my woord, dit is myne. En ek het die sal weggooi en sê, ach nee, maar die Heer het nie met my gepraat. Sê, dit is myne, en dit is my woord hier. Ek weeg traditie op, en ek besef Heer, dat ek moet liefst by die Heer leer, en ek moet laat die Heer my losmaak en my vol met die Gees. God is Gees, en hy is Gees. En ek wil die in Gees en in waarheid dien. Amen. Kom ons sing nog een lekker lied saam. Ek vraag hem samen met te staan. Daar is hy vol lof en dankbaarheid sal ek sing. Vol lof en dankbaarheid sal bestemde tyd weer hier by mekaar, Here, trek vir ons nader na U toe, om vir ons veilig weer hierdie week, en ons sê vir U, baie, baie dankie daarvoor. Amen. Amen. Baie dankie, broer, sister, want nou is die nadering van die 11e, dan gaan ons slinging en dankie, baie dankie. Awake, awake, awake.